Ons het sopas gekyk na die musiekvideo van Snotkop se Tina Tequila. Hey my vriend, jy sien in tipiese Snotkop styl en ek moes myself net keer om voor Kersfees Vader en al die dwergies en engeltjies hier aan die dans te raak. En ek meen dis so vroeg in die oggend, maar baie geluk, man. Baie dankie. En ek moet sê dis 'n lekker twist op Tina wat letterlik alles met tequila gebruik het. Ja, nee, ek dink sy het 'n probleem. Maar dis 'n lekker probleem om te hê. Baie lekker. En sy's 'n pragtige mens, man, ou Tina. Ja, ek moet sê al my wat in die video is ek het nog nie so mooi mense in my lewe gesien nie. So ek hoop mense geniet die video. Klaar, hulle het seker klaar ingekoop, dit kan ek jou beloof. Net gou weer die gedagte, ek meen jy's so bekend vir jou partytjie liedjies en ek meen as 'n mens ook na jou shows toe gaan, letterlik of dit nou 70 minute, 90 minute, 1 uur en 70 minute is, jy het die mense op hulle voete, hulle dans, hulle doen hulle ding. So het jy te werk gegaan om ook by Tina Tequila uit te kom en dit net weer daai lekker snotkop flair te gee. Jong, is mos nou vakansietyd, somer, so ek het gedink, dis tyd vir 'n lekker dansnommer. Ek het lanklaaste 'n lekker, weet, stampnommer gehad. En toe het ek het actually gewerk aan 'n ander liedjie en toe het Tina in my kop opgekom en toe die Tina, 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 so jy weet die lekker alliterasie en gewoonlik as 'n liedjie net vinnig gebeur, dan vloei dit en ek weet ek het letterlik die liedjie geskryf seker in ag 5 minute. Toe studio toe gegaan, opgeneem, geproduce, die video geskiet. Alles het so vinnig gebeur want toe ek die liedjie vir die platemaatskappy stuur by Select, toe sê hulle vir nee, ons moet hom nou opneem. Nee, sommer dadelik, daar is 'n tyd vir jou mater. Veral met 'n snotkop treffer in die Desember wat voor lê. Ja, nee, maar die mense wil kuier, so ek moet luister as die mense praat. Gaan jy ook kuier, lekker shows wat opkom? Ja, kyk, Desember werk ons. So Januarie kuier ons, so almal is like, nee, kom drink 'n tequila. Dat nee, ons het nog 6 shows wat voor lê. Maar ja, dit is verskriklik lekker. In Desember is al die kusdorpe natuurlik en jy weet almal is in hulle beste en hulle lekkerste vibes. Absolutely. So ja, nee, dit is 'n verskriklik lekker tyd van die jaar. En dit beteken ook dis nou weer 'n lekker katalisator om volgende jaar vir Snotkop ook net weer lekker so baie en gereeld as moontlik te sien reg oor Suid-Afrika. Ja, die jaar is besig. Ek moet sê, ons het nog nie opgehou vandat ons begin het nie en daar is nie planne om op te hou nie. So weet ek en my spannetjie travel die hele land vol en sien elke liewe dorpie en elke hoek. Ek probeer dit nou dat ek bietjie ouer raak, probeer ek dit bietjie rustiger vat, maar dit is moeilik, jy weet, mens wil nog steeds by al die plekke uitkom. Right, Tina is die 28ste verlede week is hy vrygestel en mense kan hom ook oral gaan sien op die socials, op die YouTubes en allerlei plekkies. Yes, hy is everywhere. So die video is op YouTube, jy kan hom stream op elke liewe platform. Natuurlik by my shows ook. So ja, hy is oral. Jy gaan nie sukkel om hom te sien nie. Snorrie, dit was wonderlik om jou hier te gehad het vandag. Mag was hy lekker loop, man. Wees veilig hierdie jaar, geseënde Kersfees. Ons sien mekaar in die nuwe jaar. Dis dan dit vir vanoggend. Ek hoop jy gaan lekker kuier vir die res van hierdie dag. Môreoggend klokslag is ons terug. Regstreeks hier op Goeiemôre Good Morning, 6 uur op die kop. Sien jou. Tara Tina, Tequila.